Ons luister vanoggend vanuit die woord van die Here uit Matteus 6 vanaf vers 19 tot die einde van die hoofstuk tot vers 34. En daarna sal ons ook die teksgedeelte belig by die Heidelbergse Katekismus, Sondag 9. Dis vraag en antwoord 26. Kom ons luister saam na die woord van die Here. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die lamp is die liggaam. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Niemand kan twee here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of die een sal hy aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie mekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan deur hom te kwel, een el by sy lengte voeg? En wat kwel julle oor julle klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie, en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat self Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer vir julle, klein gelowiges. Daarom moet julle jou nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek? Want na al die dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Tot dan. Die Heidelbergse Katekismus, Sondag 9, vraag en antwoord 26, vraag vir ons. Wat glo jy as jy sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde? En ons bely en antwoord, ek glo dat die ewige Vader van ons Here Jesus Christus, wat hemel en aarde met alles daarin is, uit niks geskep het, en deur sy ewige raad en voorsienigheid nog onderhou en regeer, terwille van sy Seun, Christus, my God en Vader is. Op hom vertrou ek, sodat ek nie daaraan twyfel, dat hy my met alles wat vir liggaam en siel nodig is, sal versorg. Hy sal ook al die kwaad wat hy in hierdie jammerdal oor my beskik, tot my bes wil verander, omdat hy dit as 'n almagtige God kan, en as 'n getroue Vader wil doen. Tot dan.
Is dit 'n sonde om te stres? Is dit 'n sonde om in spanning te wees vir wat môre gaan gebeur? Want spanning en stres is iets wat elke doodgewone mens iewers in sy lewe teken. Ons stres, want soms trek ek swaar. Soms is die geld min, en dit voel asof jy van hand tot mond leef. Ons stres, want dalk het ek my werk verloor, en ek vind nie weer werk nie. Daar is spanning, want daar is konflik in die werksplek, in die gesin, in die familie. En ek stres, want soms is daar net iets kleins wat gebeur, wat veroorsaak dat die sluise van die hemel geopenbreek. En jy word oorweldig deur elke ding wat skeef loop. Maar geliefdes, vanoggend hoor ons in Christus se bergrede, dat hy vir ons sê, ons moet ons nie kwel nie. Ons moenie stres nie. Ons moenie in spanning skarrel oor wat môre kan gebeur nie. Maar dit klink soos 'n baie uitdagende opdrag. En selfs dalk dwaas om te dink dat ons nie oor môre moet bekommer nie, want sal ons nie dan net verder agteruit gaan nie? Ja, dit is juis in daardie spanningsvolle tye, geliefdes, dat ons geloof belangrik is, dat ons geloof ons dra. En wanneer dit ook ons geloof getoets word. Ons geloof is altyd belangrik, maar veral ook daar. En in Sondag 7 hoor ons dan wat geloof is. Geloof is kennis en vertroue, om dit so kortliks te stel. Die kennis van dit wat die Here openbaar, wat ons as waar aanvaar, maar ook bykomend die vertroue dat dit wat die Here daar sê ook vir my geld, dat dit vir my waar is, dat sy beloftes ook vir my is. En ek herhaal wat ons alreeds daar bely het, geliefdes, want alles wat ons hier in die Heidelbergse Katekismes bely, is gemik om vir ons gelowiges 'n troos te wees. Soos ons in Sondag 1 bely. Maar hierdie is net vir ons 'n troos as ons dit in geloof ontvang. Deur te weet, deur kennis en deur te vertrou. En in Sondag 9 bely ons weer iets wat vir ons, veral in ons donkerste dae, in die moeilikste tye, vir ons 'n wonderlike troos mag wees. Ons bely dat God, die Vader, ons Vader is. Nou as ons dit glo, is daar vir ons 'n besonderse troos. Of anders gestel, as ons weet wat dit beteken, kennis, kan ons vertrou dat dit ook vir ons so is. Ons het vanoggend 3 hoofpunte waarby ons stil. Ons gaan hoor wat ons glo van God die Vader. En ons gaan hoor wat beteken dit vir ons. Maar eers hoor ons van die wysheid van geloof of van die dwaasheid van ongeloof. Dit is die eerste paar verse. Die eerste paar verse wat ook nie direk van toepassing is op Sondag 9 nie, maar wat daarbij wel aansluit is vanaf vers 19 tot 24. Wat gaan oor die wysheid van geloof. Ons hoor daar, moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes dit kan verniel of waar geen diewe kan inbreek en steel nie. Want daar waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Want wat anders is ons geloof, geliefdes, ons godsaligheid as 'n skat in die hemele. Ja, deur in die geloof te leef en te vertrou is ons besig met dinge van ewige waarde, 'n skat bo alle skatte. Dis die skat wat ons in die hemel het.
Ons moet dus nie ons besig hou met aardse skatte ten koste van die ewige nie, want dit is net onlogies. Maar die godsaligheid is veel meer werd as die aardse skatte, as geld byvoorbeeld. Dit is wat ons al hoor in die eerste 3 verse, en dan in vers 24 hoor ons, niemand kan 2 here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Hierdie sluit ook duidelik aan by die skatte wat versamel word. Indien ons aardse skatte mekaar maak, dan is ons besig om Mammon te dien, geld. En ons kan nie Mammon en God dien. Geliefdes, hierdie paar verse hoor ons maar vinnig wat dit ook behels, en ons wil graag by die saak aanhangende die belydenis kom. Maar waarop dit neerkom is dat dit dwaas is om die Here nie te dien nie. Dit is dwaas om die Here nie te glo nie, want die aardse rykdomme, dit gaan alles tot niet. Dit is op die ou einde te vergeefs. Maar die hemelse, die godsaligheid, dit is onverganklik. Maar nou geliefdes, hoor ons daar in vers 22 en 23 iets wat so op die oog af nie lyk asof dit daar pas nie. Maak nie sin hoekom dit daar is nie. Hoor daar, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? En hier begin ons baie nou te raak aan dit wat ons bely in Sondag 9 geliefdes. Want die lig wat ons kan sien in hierdie lewe het alles te doen met ons geloof, met ons kennis en vertroue. Ja, dit is 'n hoop wat lig skyn op 'n donker pad, ons godsaligheid, ons geloof. Maar hierdie 2 verse is ook baie vermanend van aard. As ons nie aan daardie geloof en ons godsaligheid vashou nie, as ons nie die skat koester wat in die hemele is nie, dan sal die duisternis hier in die wêreld ons oorweldig. Maar ons sal vergaan van spanning, van bekommernis, want ons sal niks sien aankom wat met ons gebeur nie. En ons sal die terugstaan ook nie sien kom nie, en ook nie dit kan vermy, dit verwerk. Ons geloof in God, veral ons geloof in God die Vader, is vir ons 'n lig in duisternis. Maar voor ons kan vertrou dat dit so vir ons is, geliefdes, moet ons eers dan die kennis besit. En daaroor hoor ons in die volgende hoofpunt, wat ons glo in van ons hemelse Vader. Ja, ons bely elke Sondag wat ons nou weer gehoor het. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Ons bely dat God uit niks, uit alles skep. En so onderhou hy ook daardie dinge, sodat sonder sy wil nie een enkele ding kan voortbestaan. Hy kan dit doen want hy is almagtig. Alle krag behoort aan hom. Ons hoor selfs in ons teksgedeelte daar in Matteus 6 van 2 klein voorbeeldjies van God se onderhouding van sy skepping. Jesus sê in vers 26 en 28, kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei en hulle spin nie, en ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie so bekleed was soos een van hulle nie. Ons kan sien in die natuur en die wêreld dat die Here selfs vir die kleinste, die minste daarvan sorg. Hy bekleed selfs die veld met 'n pragt wat geen mens kan naboots nie. Maar dit is so, geliefdes, ons bely dit elke Sondag. Ons aanbid God wat alle dinge skep en alle dinge onderhou. Ons het vanoggend weer saam bely.
Maar tog voel dit soms asof ons in die bymekaarheid van die lewe vasgevang word. Dit voel asof ons dalk oorgelaat word aan ons eie lot, nie waar nie. Want die dae kom en die dae gaan verby en partykeer is dit swaar tye, dit gaan nie goed nie. En partykeer gaan dit goed. Maar dit voel nie asof daar enige rede dalk is vir daardie swaar kry en selfs vir die goed gaan. Ons is seker daar is 'n God wat alle dinge geskaap het. Maar tog voel dit ook so dat God die wêreld geskep het en dat dinge maar net aangaan. Die diere kry hulle kos, die seisoene draai, dit reën en die oeste word afgelewer. Maar dalk is dit nie so dat hy my versorg nie. Dalk word ek aan my eie sorg oorgelaat. Nou broers en susters, daar is sommiges wat hierdie sentiment hulle hele godsdiens maak. Hulle noem hulself die deïste. Hulle dink die mees logiese verduideliking van dinge is dat daar wel 'n God moes wees om alle dinge te skape, want daar is tog 'n logiese orde in die wêreld wat slegs van 'n intelligente wese af kan kom, maar dat hierdie intelligente wese nie veel oor ons omgee nie. Hy gee nie regtig oor mense om nie. Maar dit is daarom maar 'n troostelose bestaan. Om te dink dat die God wat ons geskep het, nie enigsins oor ons omgee nie. Ons amper so troosteloos soos die ateïste wat glo dat ons almal maar net 'n klomp ongelukke is, sonder enige doel in die lewe. Ja, geliefdes, die troos wat ons wel het, is dat ons weet ons word nie oorgelaat aan toeval of van die natuurlike agteruitgang van dinge in die wêreld. Nee, dit wat bo al hierdie dinge uittoon, wat bo al hierdie dinge uitstaan, is ons Here Jesus Christus, ons opgestane Here, 'n leë graf in Jerusalem. Maar dit is hy wat hier spreek in Matteus 6. En dit is in hom dat ons die grootste sekerheid mag hê. Want in hom, hoor ons hier in Galasiërs 3, vers 26, in ons geloof in hom mag ons hierdie weet. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. En weer in Romeine 8 hoor ons, want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba, Vader. Geliefdes, in ons Here Jesus Christus mag ons die sekerheid hê. Ons mag vertrou in die sorg van ons Vader, omdat ons ter wille van ons Here Jesus Christus kinders van God genoem word. Ons is nie oorgelaat aan ons self, aan 'n lot nie. Ons geloof in Jesus Christus is ons in die hande van ons eie Vader, wat ons met sy vaderlike liefde wil versorg. Juist daarom, geliefdes, wanneer ons elke Sondag bely, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, beteken dit dat wanneer ons die voëls, na die voëls in die hemel kyk en sien hoe hulle dag na dag leef, en hoe hulle gevoed word deur die Here en deur sy skepping, dat ons kan seker wees dat die Here ons ook sal versorg. En dit beteken wanneer ons die pragt van die natuur sien, die blomme van die veld, die skoonheid van die sonopkoms, hoe die Here sy hele skepping met skoonheid bekleed, dat ons ook seker mag wees dat die Here ons sal bekleed. Hy sal ons versorg. Want dit, die voëls en die
veld. Dit is maar die skepping wat die Here onder die voete van die mens gestel het. Maar ons is kinders. Ons is sy kinders en hy is ons Vader. Maar die Here sal voorsien, want as God het hy die mag. En as Vader wil hy. Ja, omdat hy ons Vader is in Christus, kan ons seker wees van sy vaderlike sorg. Ja, die wonderlike troos in hierdie gedeelte lê nie in daardie buitenste gedeeltes nie, maar alles opgesluit in dit wat Christus hier sê. Hy sê, nie net sy Vader nie, maar ook ons Vader. Ons hemelse Vader. Waarom kan ons seker wees, geliefdes, ons sal versorg word na liggaam en siel. En soms is daar worsteling, daar gaan wees, maar selfs die kwaad in ons lewe sal die Here tot ons bes wil beskik. En daarom roep die Here Jesus ons om nie te bekommer. Ja, ons moet werk, ons moet vooruit dink, ons moet werk vir die kos wat ons eet en vir die klere wat ons dra. Dit is ook hoe die Here ons versorg deur vir ons gawes te gee om te werk, om dit te gebruik. Maar ons moet nie kwel nie. Want daar is iets belangriker waaroor ons moet dink. Nou Christus sê, is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie. Ons raak so bekommerd oor die versorging na liggaam, dat ons die belangriker, die onverganklike, die skatte in die hemel agterna laat. Ons vergeet van die voedsel van die siel, die versorging van die siel. Ja, hierdie teks gaan dus dan net oor die troos wat ons het, deurdat God die Vader ons Vader is nie. Het gaan nie net oor die versorging na die liggaam nie, dit gaan ook hier oor die versorging van die siel. Nou daar is 'n klem daarop in hierdie teksgedeelte. Waarom bekommer ons nie onsself meer daaroor? Dit is juis wat met mense gebeur wanneer hulle aardse skatte mekaar maak, dat hulle nie hulle kwel oor die versorging na die siel. As ons nie daaroor bekommer nie, dan is ons besig met die duisternis, met dwaasheid. Ja, ons het jou in die begin gehoor, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Ja, as ons oog nie gefestig bly op die ware rykdom in ons Here Jesus Christus nie, hoe groot is die donkerheid nie? Hierdie teksgedeelte, geliefdes, gaan dis nie maar net oor die belydenis dat God, die Vader, ons Vader is nie. Dis ook 'n oproep om dit te vertrou. Ja, die deïste en die ateïste sê dat ons oorgelaat word aan onsself hier op aarde, om ons eie ding te doen en te sukkel. Maar ons glo en ons bely, God regeer. Hy is die koning en alles is onder sy heerskappy. En eerder om soos die heidene net te soek na die rykdom van hierdie aarde, sê die Here Jesus Christus, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Broers en susters, ek sluit af met dieselfde vraag as waarmee ek begin het. Is dit 'n sonde om te stres? Is dit 'n sonde om in spanning te leef? Is dit 'n sonde om bekommerd te wees oor die toekoms? Steeds is dit nie 'n maklike vraag om te beantwoord nie. Maar wat wel seker is dat wanneer ons as gelowiges worstel,
wanneer ons oorweldig word, is die belangrikste nood nie dit wat ons moet eet of kan eet of die klere aan ons liggaam, ook nie die voertuig waarmee ons rondry of die weelde waarin ons leef. Want al sterwe ons van honger of gaan ons dood van die koue, is in die geloof in Christus 'n kosbare skat in die hemel ons altyd te wag. Die belangrikste is daardie skat. En daarom, geliefdes, al lyk dit soms asof daar geen uitkoms is in julle omstandighede, in ons omstandighede. Onthou, die Here Jesus roep ons op. Soek allereers die koninkryk van God. En alles wat jy werklik nodig het, dit sal bygevoeg word. Soek eers die hemelse skatte. Soek allereers die koninkryk van God. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons bely, Here, dat ons Sondag na Sondag ook as gemeente saam bely dat U Vader ons Vader is, U die skepper van hemel en aarde is, dat U die Vader van ons Here Jesus Christus is. Maar tog vergeet ons soms wat dit beteken en wat dit vir ons beteken. Vergeef ons daarvoor, Vader. En ons bid ook tot U, Here, daar waar ons in spanning leef en stres, gee dat ons sal ons oë toespits op die hemelse skatte, daar waar ons vergeet het. Dat ons sal gaan soek na die koninkryk, U koninkryk en na U geregtigheid. Dat ons sal herinner word wat is belangrik. En ons pleit ook tot U Vader, sorg na liggaam en siel, dat U ons ook in ons swakheid sal versterk. Dat ons in sekerheid sal wees dat U ons versorg. En ons bid ook tot U, Here, vir die gawes wat U vir ons gegee het. Ons bid vir die diakens ook, Here, wat die moet versorg wat agteruit gaan. Versterk hulle in hulle werk, wat ook deur hulle werk U liefde en U vaderlike sorg gesien mag word. Ons loof en prys U, Here, vir die sekerheid wat U vir ons gee. Ons bid dat U ons in vertrou is wat volhard. Ons dankie dat U ons die woord skenk om ons te versterk waar ons soms twyfel en soms swak is. Ons bid ook dat U naam verkondig sal word oor alle nasies. En ons bid dat U ons sal tegemoet kom in ons sonde en ons sal vergewe op grond van ons Here Jesus Christus se enige sy offer aan die kruis. Ons bid al die dinge, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar om Christus ontwil. Amen.